Dag sê en welkom by Lig. Dit is vandag weer Sondag en vandag praat ons oor selfondersoek. Kyk, hierdie is nou een ding wat die mens niks van wil hoor nie. Hoekom nie? Want dit beteken werk. Yes, dis nou vreeslike selfondersoek instel en na myself kyk en dinge uitfigure. Dit is net werk, dis verskriklik. En dan wat? Dan gaan kruip ons weg in ons comfortzone. En wat gebeur dan? Daar glo ek net wat ek wil glo. Ja, nee, alles gaan goed gaan. Alles is 100%. Alles sal oukei. Alles is net love. Liefde, alles gaan uitwerk, hè? Alles net hierdie saak gaan homself net regruk. Alles sal oukei wees. Die Here kyk na my. Hy sorg vir my. Ek is sy kind. Nêrens in die Bybel, in die hele Bybel, in al die geskrifte, lees ons hiervan nie, né? Inteendeel, ons lees dat dit iets is wat nie baie goed is nie. Onthou julle daai verhaaltjie van die man wat vir homself goeders bymekaar gemaak het en skuur en toe gaan rus en sê, ja nee, nou is ek gesort. Die Here noem so ene 'n dwaas. Het julle geweet dat in die Bybel het die Here risie, verdrukking, selfs oorlog oor die mens laat kom? Hoe weet ek dit? Hoekom gebeur dit nou? Want wanneer die mens in sy gemaakzone kom, val hy terug in die sonde. O, jy dink oorlog kan nie meer gebeur nie? Dink weer, die Bybel het 'n hele paar voorbeelde hiervan. Ou Testament en Nuwe Testament. Jesus Christus self was gekruisig net omdat hy die wil van die Vader verkondig het. Een apostel was onthoof, die ander een was onderste bo gekruisig. Die ander ene was lewendig gemartel en sy velle van hom afgetrek. En hier sit ons en ons dink, omdat ons vreeslike goeie mense is, die Here gaan nie goed oor ons toelaat nie. Nee, wees voorbereid. Jy moet so ingestel wees, dat al gaan dit goed, of al gaan dit sleg met jou, jy Jesus Christus verkondig en jou geloof in hom behou. So, hoe kan ek beskerm word? Doen selfondersoek. Lees jou Bybel, kyk wat rondom jou aangaan. Wees wakker. Bid dat die Heilige Gees jou lei. Nie ander goeters, ander gode, ander idees of gedagtes nie. Bid dat die Heilige Gees jou lei in jou natuurlike en in jou geestelike lewe. Jy het al gesien hoe vinnig 'n jong meisie van 'n ouetjie hou en dan gaan stalk sy hom op ietsie soos Twitter of Facebook of Instagram. Het julle dit al gesien? Jesus, my mond het al oopgegaan. As sy van daai ouetjie hou, binne 2-3 minute het sy al die inligting wat sy nodig het van daai ouetjie. So dis nie so erg nie. Wat dink jy gaan gebeur as jy daai passie vat en daai selfde hoeveelheid effort insit net in jou lesing in die skrifte? Om net te gaan en heeltyd te luister na mense en net in 'n kerk te sit en maar net 'n belering te kry en maar net luister wat ander vir jou sê, dit beteken maar net jy is beïnvloedbaar. Jy stel nie selfondersoek in om te kyk, is dit die waarheid nie. Mense gaan vir jou lieg, mense het agendas, en as jy nie feite het om dit teen te staan nie, hoe gaan jy jouself beskerm? Onthou net, die duiwel is 'n uitgeslape ou. Hy weet presies wat in die Bybel aangaan. Hy ken die woord van God, hy ken vir jou. Hy verdraai alles, selfs die skrifte. En hy vertel vir jou ietsie van die Bybel, laat jy glo dit is reg. Meanwhile is jy al van die pad af. Kyk wat het in die tuin van Eden gebeur. Is dit nie so? Wat het hy daar gesê? En dan glo die mense. Hy vat daai waarheid en hy verdraai hom net so bietjie. Elke mens moet die punt bereik waar hy self vra, self ondersoek instel, self na die Here soek. Want as jy dit nie doen nie, dan is jou belange nie regtig by hom nie. Om van God te hoor een keer op 'n Sondag, dis nie regtig belangstelling nie, nê? Om vir hom te bid wanneer jy hom nodig het, is dit regtig belangstelling. Of bid jy en dank hom ook vir alles wat jy het, elke dag, elke oomblik wat jy kry. Stel selfondersoek in en wys ook vir die Here, jy wil hom leer ken. As jy sit, as jy gaan slaap, as jy opstaan, as jy gaan eet, dank hom in alles. Soek hom, soveel as moontlik,
Maak 'n effort om God te leer ken.